wonderse plekke in jou. Ek groet vanmôre ieder en elkeen van die Jesus se lieflike en ook vir julle naam. Ek groet elkeen wat hier teenwoordig is, ook elkeen wat aanlyn ingeskakel is. My prayer is that God will truly meet with us and truly touch us this morning. That He will truly come and move in our lives and in our hearts today. Ja, mag die Here ons beweeg en mag Hy deur ons en in ons verheerlik wees. Ek gaan die nooi om vandag die Bybel oop te maak in die tweede boek van Kronieke, die 26ste hoofstuk, en ons gaan saam lees daar van vers 1. 2 Kronieke hoofstuk 26, en ons gaan lees van vers 1. The second book of Chronicles, the 26th chapter. Kronieke net na Konings, die Ou Testament. 2 Kronieke hoofstuk 26. 2 Chronicles chapter 26. From this one. Toe die hele volk van Juda Usaia geneem, wat toe 16 jaar oud was, en hom koning gemaak in die plek van sy vader Amasia. Hy het Elot gebou en weer aan Juda teruggebring, nadat die koning met sy vaders ontslaap het. 16 jaar was Usaia oud toe hy koning geword het, en 52 jaar het hy in Jerusalem geregeer. En die naam van sy moeder was Jehoja van Jerusalem. En hy het gedoen wat reg was in die oë van die Here, net soos sy vader Amasia gedoen het. En hy het God gedurig gesoek in die dae van Sagaria, wat onderrig gegee het in die vrees van God. En in die dae dat hy die Here gesoek het, het die Here hom voorspoedig gemaak. En hy het uitgetrek teen die Filistyne geveg en die muur van Gat en die muur van Jabne en die muur van Asdod afgebreek. En stede gebou by Asdod wat onder die Filistyne. En God het hom gehelp teen die Filistyne en teen die Arabiere wat in Gilgal gewoon het en teen die Meuniete. Ook die Ammoniete het aan Usaia belasting betaal. En sy roem is verbrei tot by die ingang na Egipte, want hy was uitermate magtig. Verder het Usaia torens gebou in Jerusalem, by die Hoekpoort en by die Dalpoort en by die Winkelhak, en hy het hulle versterk. Hy het ook in die woestyn torens gebou en baie putte uitgekap, want hy het baie vee gehad, en die laafveld sowel as in die gelykveld, landbouers en wynboere op die berge en in die tuingronde, want hy was 'n liefhebber van landbou. Verder het Usaia 'n leer gehad wat oorlog kon voer, wat in afdelings op kommando moes uittrek, volgens die getal van hulle monstering, deur Jael die skrywer en Maaseia, die opsigter onder leiding van Anania, een van die owerstes van die koning. Die hele getal van die familiehoofde van die dappere helde was 2600. En onder hulle bevel was 'n leermag van 307.500 wat met volle krag oorlog kon voer om die koning te help teen die vyand. En Usaia het vir die hele kommando skilde aangeskaf en spiese en helms en pansers en boë en slingerstene. Ook het hy in Jerusalem oorlogswerktuie gemaak, 'n uitvinding van 'n kunstenaar, wat op die torens en op die hoeke moes staan, om met pyle en groot klippe te skiet, en sy roem is verbrei, want hy is wonderbaarlik gehelp tot
God nie tot eer strek nie, maar Isaai het woedend geword. En terwyl hy met die wierookpan in sy hand woedend was op die priesters, slaan die melaatsheid op sy voorhoof uit, voor die oog van die priesters, in die huis van die Here, langs die reukaltaar. Toe Jesaja aan die hoofpriester en al die priesters daarom kyk en sien dat hy melaats was aan sy voorhoof, het hulle hom gou daarvandaan weggedrywe, en hy het homself gou gemaak om weg te kom, want die Here het hom aangetas. En koning Isaia was melaats tot die dag van sy dood toe, en hy het in 'n afgesonderde huis as melaats gewoon, want hy was van die huis van die Here uitgeskryf. En sy seun Jotam, wat oor die paleis van die koning was, het die volk van die land geregeer. En al die verdere geskiedenis van Isaia, die vroeëre en die latere, het die profeet Jesaja, die seun van Amos, beskrywe. En Isaia het ontslaan met sy vaders, en hy is begrawe by sy vaders op die begrafplaas van die konings, want hulle het gesê, hy is melaats, en sy seun Jotam het in sy plek koning geword. Kom ons maak ons oor toe. Father, we want to thank you for the word. We honor you and we glorify you for giving us and sharing with us thy word, O Lord. Here, soos ek by die opening gebid het, wil ek weer bid vandag. Here, dat ons harte aan U sal gee. En U sal toelaat, Here, om ook deur die woord ons harte te kom vorm en te kom maak, Here, tot U eer. Wil U ons harte beskryf, will you circumcise our hearts, O Lord, so that we may be more and more like you. Here, ons het saamgekom om van U te hoor, want ons wil wees soos ons meester. Ek onthou die skrif wat sê, 'n leerling is nie bo sy meester nie, maar hy sal soos sy meester wees. Help us to become like you. Help us to truly grow and to truly mature and to receive your word, therefore, this morning, to allow us to grow even more in you, O God. I pray this in Jesus' wonderful name. Amen. Ons teksvers is vandag opgeteken in die tweede boek van Timoteus, die 4de hoofstuk, die 7de vers. The text for meditation is found today in the second book of Timothy, chapter 4, verse 7. 2 Timoteus 4, vers 7, ek het goeie stryd gestryd. Ek het die wedloop volëindig. Ek het geloof. Waarom? Ek het die goeie stryd gestryd. Ek het die wedloop volëindig. Ek het die geloof. Waarom? Staan ek in die vandag nog vas in die geloof? 2 Timothy chapter 4 verse 7 says, I have fought the good and worthy and noble fight. I have finished the race. I have kept the faith, firmly guarding the gospel against error. I want to title today's message, how do you run your race? How do you run your race? Hoe hardloop jy jou wedloop? Kom ons verstaan vandag, ek kan nie iemand anders wedloop hardloop nie. Ek kan nie. Maar hoe hardloop ons wedloop? So many people echoes the words of the Apostle Paul when he said to Timothy, I have fought the good and worthy and noble fight. I have finished the race. I have kept the
And it's actually nice to acknowledge the things we are able to identify with in others' lives. But before echoing their words, do we really understand what these other people, like Paul, say and what their words truly entail? Paul's declaration was that he finished the race. But what does finishing the race really entails and mean? So looking at our lives, considering my life, who is it all about? For who do we live? For whose glory and for whose pleasure? It's my life, I know. But for who are we living? Hoe hard maken nu ons weten? Gisteren luister ek na 'n afrigting van vertelling hoe dat 'n 9-jarige dogtertjie wat nou geoefen het, net aan 'n wedloop wou deelneem. Toe die dag uiteindelik aangebreek het en sy ingeskryf was, vra eerste wedloop is hy ingeskryf vir die 100 meter. Hierdie dogtertjie met baie opgewondenheid gaan deelneem en haar alles gegee in hierdie 100 meter en het afgelê in 18 sekondes. Na die groter prentjie gekyk, het sy naaste gekom, 8ste van 8 atlete. En sy het gevoel dat sy nie goed gedoen het nie. The coach said to her that she did great. She smashed the 20-second barrier. She didn't even run 19 seconds, but 18. And the truth is, this was her own personal best. The girl was very excited when she heard what the coach had to say. He realized if she put Batu in the next race and ran a 17.9 second race, that she would grab the flag and do a victory lap, even if it meant nothing to anybody else. What we need to remember in life is that we do not run for others, and we do not run for their cheers either. The truth is, very few people notice us or celebrate our achievements, but that should not be our focus point. Others' cheers, others' celebration and praises should not be our focus point. Ons hardloop, ons wedloop vir die Here. Ons hardloop, ons wedloop vir die Here. Does He notice? Hardloop ons so? Leef ek en jy so dat die Here opmerk en kennis neem? Jy sien toe Jesus sy bediening, of as ons dan wil sy roeping uitgeleef
vra, is of ons God se hart beweeg, wat die Here weet reeds alles. Hy sien, hy hoor, hy weet wat ons doen. Maar beweeg ons God se hart in dit wat ons doen. In the second book of Chronicles, chapter 26, we read about the life of Uzziah. At the age of 16 years, he became the king in Judah. The most important thing that we read about King Uzziah, was that he did what was right in the sight of the Lord. In other words, God noticed. Verse 5 says, he continued to seek God in the days of Zechariah, who had understanding through the vision of God, and as long as his soul inquired of and longing for the Lord, God caused him to prosper. This is what happens when God notices. He makes us to prosper. Israel het sy lewe gedoen wat reg was in die oë van die Here. En ons sien in die daaropvolgende fase alles wat hy gedoen en vermag het. Maar en hy moet daar altyd 'n maar wees. Tog is dit wat ons raak sien in soveel mense se lewens. En selfs in ons eie. Maar ten spyte van alles wat hy reg gedoen het, ten spyte van alles wat hy goed gedoen het, ten spyte van alles wat hy vermag het, lees ons in vers 16, maar toe hy sterk geword het, het sy hart, was sy hart hoogmoedig. Toe hy sterk geword het, was sy hart hoogmoedig, sodat hy baie verkeerd gedoen en ontrou gehandel het teen die Here sy God. Want hy het in die tempel van die Here gegaan om offerloop te laat opgaan op die reë altaar. Israel het gaan doen wat hy nie mag doen. Sy hart het groot geword en hy God in dit nie herken nie. Hy het nie herken dat God is wat hom krag en sterkte gegee om te vermag het wat hy het nie. A change took place because Uzziah became proud. And when he became proud, he entered a period of time when he did not run his race well. Because he became proud, he did things that he was not permitted to do. He went into the temple of the Lord to burn incense on the altar of incense. Only the priests were allowed to do this. And so the Bible tells us that the king was unfaithful and he sinned against the Lord when he did this. Maar ek doen dit vir die Here is nie 'n verskoning nie. Kom ons verstaan dit vanmôre dat wanneer ek doen wat nie in God se wil is nie, sal
Learn it. And he learned it in a hard way. Toe is hy en die wil van die Here beweeg en die Here kennis gegee. En hy tref koning Jesaja met belaatsheid. Ons sien dan in die gedeelte dat Jesaja belaatsheid gesterf het. Maar ek kan nie sê, want die skrif verduidelik dit nie, dit is nie opgeteken of hy ooit sy saak met God reggemaak het. In my hart wil ek glo hy het. En wanneer ons in sommige omstandighede kom, dan keer ons terug na die Here. Wat ek wil hê ons moet nou oplet vandag is, dat hier is 'n tendens wat uitgespeel word. Iets wat ons in die mense lewe en bestaan vind, word uitgebeeld in Israel se lewe. Sommige mense in die lewe begin baie goed, maar dan gebeur die lewe. Ander kom later eers na die Here toe in hulle lewens. En steeds gebeur die lewe. People encounter hardship. They encounter heartache. They encounter failures when plans didn't work out. Some people become proud of their achievements, and their hearts are moved to turn away from the Lord, as if they achieved it by themselves. Instead of focusing, instead of inquiring and seeking God, they trust themselves and their knowledge without acknowledging that everything they have will receive from the Lord. And then we turn away from God. We turn away from God's way and start to do as our heart moves us to do. Baie mense in die lewe het goed begin, maar nie almal het goed geëindig. Many started well, but did not necessarily end well. Jesus leer ons dat hulle wie volhard tot die einde doen, hulle sal gered word. Ons kyk nie altyd hierna nie. En hoewel ek vandag geen lewe wil oordeel of beoordeel nie, wil ek tog vra dat ons sal toelaat dat die Here ons beoordeel en vir ons wys waar ons staan, sodat ons nie eendag veroordeel sal word. Consider something for a moment, will you? If someone competes in a race, but does not finish the race, will that person still receive a medal? If all participants that finishes the race receives a medal, and I partake in the race, but I do not finish it, whether I give up just after the starting line or just before the finishing line, irrespective where in the race, if I give up, will I still receive a medal? No, I won't. Because the requirement is that you
die kroon van die lewe te kan ontvang, moet ons die toets deurstaan, of anders gestel, moet ons die wedloop voleindig. Hoe doen ons dit? Hoe hardloop ek en u ons wedloop? Onthou vandag, ons hardloop nie teen mekaar nie. Ons hardloop saam met mekaar. Langs hierdie weg ontmoet ons verskillende mense. Mense wat al opgegee het, mense wat al agtergebly het. Ons ontmoet ander wie hulle wedloop begin het, en ander wat al kan deelneem. Wat saak maak, is of ons, soos die afrigter in my vroeëre storie, hulle wie ons teekom gaan aanmoedig om aan te hou en nie op te gee nie. Of gaan ons hulle afdruk en agterhaal sodat ons beter kan voel. Hoe hardloop ons wedloop? Paul sê, I have fought the good and worthy and noble fight. I have finished the race. I have kept the faith, firmly guarding the gospel against error. I have ensured, I have firmly guarded that the gospel be kept pure throughout my life. It isn't merely that Paul lived a full life or came to the end of his life, but during it, he guarded the gospel. This is what we've been called to do. While we act and live as the gospel teaches us to do. But still the question remains, how do we run our race? Uzziah started very well, but somewhere he took a wrong turn. Ons het vandag nog kans om rigting te verander. Ons kan aanpas, maar dan moet ons besef waar ons is en wat gedoen moet word. Ek wil die aanmoedig vandag, asseblief, moenie wegdraai nie, moenie opgee as gevolg van teleurstellings, as gevolg van hartseer, as gevolg van foute wat nie dalk in die lewe begaan het nie. En al het die lewe gebeur, en al het die geval. Onthou wat het Salomo geskrywe in Spreuke 24:16. Hy sê, want 7 maal val die regverdige en staan weer op. Maar die goddelose struikel in die ongeluk. Micah, the prophet, wrote in Micah 7:8. He said, rejoice not against me, O my enemy. When I fall, I shall rise. When I fall, I shall arise. When I sit in darkness, the Lord shall be a light to me. How do you run your race? Are you still going? Or did the world and its desires deceive you? Did a false doctrine deceive you? Did people hurt you and let you down? Please get up and keep going. It isn't too late. With God, nothing is impossible, and He'll help you to make up for lost time. Won't you choose Him again today? En as jy vasstaan, en as jy aanhou, en steeds voluit hardloop, onthou asseblief, dat Paulus ook vir u en vir u kom
ons sê in 1 Korintiërs hoofstuk 12 vanaf vers 11 tot 13, maar al hierdie dinge het hulle oorgekom as voorbeelde en is opgeskrywe as waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eeue gekom het. Daarom, wie meerder hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Geen versoeking het julle aangegryp, behalwe 'n menslike nie. Maar God is getrou, wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie, maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee, sodat julle dit sal kan verdra. Let op, veral in vers 12, wie meerder hy staan, moet oppas dat hy nie val. Hoe hardloop jy jou rekening? Hardloop jy nog vooruit? Of weet jy gaan sit en opgegee? Waar jy ook al is vandag, is 'n woord vir jou. Jou eie te maak en jou wet te voleindig. Paulus maak ons deur sy eie verklaring aan Timoteus, ek het die wedloop gehardloop. Ek het die goeie stryd gestry. Ek het die geloof behou. Sê dit nie 'n wyse van roem nie, maar terugtoe. Doen dieselfde. Doen ons dit. Of hoe hardloop ons? How do you run your race these days? Let's close our eyes. Kom ons sluit ons op. Here, ek wil vir U dank sê vir die woord. Father, I want to pray that you will bless this word in our hearts. But I also want to pray, Lord, that we shall search our hearts to see where we are. How are we running our races, Lord? We aren't competing against one another, but we are competing against the enemy. We are running as a team. For you have not called us to go through life individually. Here roep ons om saam met mekaar te leef, saam met mekaar te hardloop, saam met mekaar te oorwin. En ek wil bid, Here, dat ons dit sal doen en dat ons U die einde, Here, eer sal verheerlik. Sal U die naprediking van hierdie woord wees, sal U dit in ons harte werk. And will you help us, Lord, to truly run our race well, to truly persevere